Tienerswangerskappe lyk of dit toeneem. Panyasa Lesufi, LER vir onderwys in Gauteng, het vroeër vandeesmaand sy skok uitgespreek omdat daar verlede jaar meer as 4.400 swanger leerlinge in hierdie provinsie was. In 2015 was daar meer as 15.000 leerlinge wat landswyd swanger geraak het. Die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, het gesê haar departement het 'n nasionale beleidsdokument ontwikkel om tienerswangerskappe te hanteer. Dit lyk egter nie of dit veel vrug afwerp nie. Ons gesels vanaand met Dr. Elmari Mulder Craig, sy is 'n seksioloog, Kamogelo Mophuting, groepleier van kykNET wat in Mapopani werksaam is, en Erna Rheeder, maatskaplike werker van kykNET. Hallo julle. Hallo. Erna, ek het gehuiwer in my inleiding, want dit klink asof ons 'n groot fout gemaak het op statistiek. Ons het gepraat van 15.000 landwyd, maar jy het 'n riller van 'n statistiek wat baie ver van 15.000 af is. Wat is dit? Wat sover ek weet is dit 500.000. 500.000 meisies wat jaarliks swanger raak. Van wanneer af? Van watter jaar? Kan jy dit min of meer bepaal? Is dit nou? 3-4 jaar gelede, in 'n bepaalde studie wat gedoen was dit die getal wat gegee is. En 'n meer onlangs, dit was 'n tyd gelede in die koerant gewees, dat meer onlangs was daar byna 1 miljoen babas gebore van tienerma's in 1 jaar. En verder het jy iets gesê van voor die tyd. Nou, het jy vir my iets gesê van 40% van hierdie kinders raak swanger en 50% van daai 40% raak 'n tweede keer swanger voor 18. Voor 19. En soms is daar 'n derde kind voor 19. Dit is absoluut skrikwekkend. Ja. Elmari, wat sê die wette? Wat is die regte ouderdomme wat betref wanneer 'n mens mag swanger raak of nie? Ek dink nie die wet maak regtig saak nie, maar as ons kyk na wat die wet sê, dan sê dit kinders onder die ouderdom van 16 mag nie toestemming gee wetlik om seks te hê nie. So van 16 af tot 18 mag jy seks hê mits dit is met iemand wat nie meer as 2 jaar ouer as jy is nie. Maar nou weet ons ook dat die wet sê, en ons praat nou hier van die kinderwet, maar ook van 'n paar ander wette wat sê dat op 12 jaar mag kinders en kan hulle gesonde voorbehoedmiddels kry, ekskuus tog. So hulle kan vra en hulle mag gratis voorbehoedmiddels kry, maar op 12 mag jy ook sonder jou ouers se toestemming vra vir 'n abortus. So daar's 'n ongelooflike teenstrydigheid in die wet. So jy mag nie seks hê nie, maar jy mag vra vir 'n abortus. En ek dink die statistieke spreek van self met die wet terme van die probleem waarmee ons sit. So ons kan nie meer daai volstrysbenadering volg. Nee, en kom die teenstrydigheid juist daaruit dat mense nie dat wie ook al die wette maak in hierdie geval nie regtig aandag gee aan wat die werklike probleem is nie. Absoluut. En ek dink as ons kyk na kinders, is daar ongelooflik baie sulke wette wat teenstrydig is. Jy weet, jy kan byvoorbeeld op 12 al begin vra vir 'n geslagsveranderingsoperasie sonder toestemming, maar op 18 mag jy eers jou ID-boek verander. So ja, dis 'n mynveld. Ek dink dit is die belangrikste om te Wat vir my nogal interessant is daar's 'n verskil tussen heteroseksuele seks en homoseksuele seks wat betref die wette. So hoe word dit bepaal? Dit is ongelukkig een van daai groot probleme en dis 'n realiteit wat die mense wat die wet maak. So vir mense wat in die veld werk soos ons, die wet sê een ding, maar ons sien hier 'n ander realiteit in die regte lewe. So die wet sê dat op 16 mag jy seks hê met 2 jaar ouer of kinders wat dieselfde ouderdom is, min of meer, heteroseksueel. Maar homoseksuele seks, en dis natuurlik nou weer 'n ander mynveld wat die definisie van hierdie twee verskillende velde is, maar dit sou dan wees, die ouderdom kan 3 jaar wees, so tot op 19. En mense sou kon vra hoekom, en ek weet nie. Dit is natuurlik eintlik 'n ander gesprek, want ons praat nou vanaand oor swangerskap wat meestal uit 'n heteroseksuele seksuele verhouding uitkom. Kamo, what are the reasons for all these teenage pregnancies, according to your research? The reasons is because most of the teen moms, we just call them the teen moms, the teenage mothers, whom are at the schools, most of them, it's hard for them to come out. What do you mean come out? To come to us to say, I am pregnant, I am part of the teen mama. Oh, I see. So that's after they're pregnant? Yes. Okay. Yes, because others we can realize that while we are on this project, we can see maybe the big tummy and said, okay, she's pregnant, or others, they can just come closer to us.
So we are working on the grade, giving example from the organization that I'm working at, is from Lesedi Labatwen. We are working in 6 high schools and 4 primary schools. Where in the high schools, we realized that we are working on the grades till grade 11. It's hard to get into the grade 12s. So as long as we manage to target the teenage mothers from the grade 9, when they enter the grade 12, it's hard for us. So as Lesedi Laba 2, we decided to do the home visits, where we do the follow-ups. We are taking them to their homes to check, since they finished grade 12, what are they doing? Okay. What happened to those kids? That's about finishing school, etc. Yeah, but you're talking about the stigmatization and the acceptance of these mothers. Maar Erna, wil jy net gou vir ons sê voor ons na advertensiebreek te gaan wat jy dink die oorsake is? Wat ons nogal gevind het in ons program en ons werk op hierdie stadium in Gauteng in 6 verskillende areas, is dat telkens kom dit na vore dat daar weinig kommunikasie tussen ouers en kinders is en veral nie oor seks nie. Kinders leer nie dit van hulle ouers af nie. Jong meisies word swanger en hulle het nie 'n idee hoe dit gebeur het nie. Hulle het nie 'n idee hoe die baba gaan uitkom nie. Dit is skrikwekkend en dit is 'n vreesaanjaende ding vir jong meisies om swanger te raak en nie te weet wat aangaan nie. Ek glo die veilige plek vir ouers, vir kinders om te hoor van seks is by hulle ouers en vandat hulle jonk is, sodat wanneer hulle reg word daarvoor, dan weet hulle wat dit behels. Maar dit gebeur eenvoudig nie. Dit is een van die dinge, daar is 'n ander ding, 'n ander faktor wat miskien van die ander kant af gesien moet word, is ons werk baie op pa afwesigheid. En waar pa's nie betrokke is in kinders se lewens nie, is daar 'n gebrek aan sekuriteit by daai kinders en raak hulle vroeër seksueel aktief. En dit kan uitloop op tienerswangerskappe. So van daai kant af kan dit een van die redes wees waarom tieners ook swanger raak. Ons praat baie oor pa-afwesigheid en dit is iets wat baie klem opgelê word, maar daar is tog baie enkel ma's. Elmari, dink jy nie ons moet probeer om eerder te begin fokus op die sterk enkel ma en wat dit kan doen met opvoeding? Ek sal baie versigtig wees om klem te lê op 'n afwesige pa. Ek dink in vandag se samelewing het ons gelyk ons gesinne anders. En ek dink dit gaan oor die kind bemagtig. As 'n kind, 'n seun of 'n dogter 'n gesonde selfbeeld het en intakte eie waarde het, dan gaan hulle baie makliker weet hoe om gesonde grense te stel. So eintlik om daai kind te bemagtig, want al is daar 'n afwesige pa of 'n afwesige ma, moet daai kind tog kan weet, maar ek moet weet hoe om gesonde keuses te maak en besluite te neem. So ja, daar's baie verskillende probleme, sosio-ekonomiese probleme ensovoorts wat kan lei daartoe dat kinders makliker in so 'n situasie is, meer weerloos is. Maar as ons vir hulle kan bemagtig om te sê wat moet jy doen in so 'n situasie, dan het ons al baie veld gewen. Ja, en ons kan ook glo in ons eie sterk ma's. Ons gaan net gou 'n draai in die winkels maak, bly ingeskakel, ons is nou terug.